Ha ha.
maar eintlik is daar die hoogste punt. Ja. Ons moet op daai stap. Ja. Wat doen? Ons moet eintlik op daai gaan. Dis moeilik. Okay. Wat kry ek as ek hoog? Ons het een been vat heel veel op weg. Plas volk en wijk. Dan nou. Moet ik weer aanjagen. Die ou mens is sukkel. Jy moet nou die kant gaan stap, dit is makliker. Ek wil nou maar soos op die jaan loop. Yeah. Huh? Pika, why did I work?